episode van Radio Scriptura, 'n potgooi van Scriptura. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê die hele skrif is deur God geasem. Die woord van God is voldoende om ons te onderrig in die waarheid, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte leefstyl by ons te kweek. Scriptura is daarop gemik om dit vir jou te wys. Goeiemôre en hartlik welkom by die nuutste episode van Radio Scriptura. My naam is Nicolaas Pinaar, predikant by die Gereformeerde Kerk Hermanus en saam met my vanmôre is Marnix en Jaco. Goeiemôre, julle, gaan dit goed? Môre en dankie, dit gaan goed. Môre Nicolaas, môre Jaco, dit gaan baie goed, baie dankie. Lekker om van julle te hoor. Ons bespreek vanmôre 'n luisteraarsvraag. Dit is vir ons 'n voorreg hierso om in gesprek te kan wees met die mense na wie ons luister. En die vraag wat ons aanraak vanmôre is 'n vraag wat ingekom het rondom lewende testamente en mediese bystand aan sterwendes. En dit is iets wat ek dink die meeste van ons al, as jy al 'n groot mens is, al mee te doen gekry het. As jy jonk is daar miskien 'n oupa of 'n ouma, by wie se sterfbed jy is. Soos wat jy meer volwasse word, is dit miskien jou eie ouers, of dalk selfs die lydensbed van 'n kind, waar jy sorg moet gee en uiteindelik op ons eie ou dag, gaan ons almal uiteindelik ons kragte na liggaam en gees gaan agteruit. En dan is die vraag, wat gebeur met ons wanneer ons so ver verswak is dat ons dikwels nie meer ons eie besluite of keuses kan maak nie. Miskien is daar mediese gevalle waar daar intense lyding en pyn betrokke is. En dis uiters relevant. As predikante het ons al drie, ek dink al talle male in die hospitaal en intensief ingegaan. Ons het mense al aan huis beraad, by sterwendes gewees en naasbestaandes bygestaan met die troos van die Here. En so wil ons vanmôre veral na hierdie vraag kyk. En ek dink net ook om of nee, ek sal net nou kom by my angle. Maar goed, ek wil begin by die vraag van hoe dink die wêreld oor hierdie kwessie, en vra wat is wêreldse beginsels? Ek het vir ons in ons banier hier onder 2 gedagtes wat veral vanuit die sekulêre filosofie en mediese etiek na vore kom. Dit is die waardigheid van die mens, dat dit ten alle koste beskerm moet word, en as dit nie meer bestaan nie, dan is dit geldige rede om wat die wêreld genade dood noem te bedien. Dis om iemand dood te maak, of personhood theory, skies vir die Engels. Dit is solank as wat jy persoonlikheid beskik, het jou lewe waardigheid, en dan kan jy dit beskerm, maar die oomblik wat jy dit nie meer het nie, dan is dit weg. Dis iets van die wêreld, maar gedagtes daar, Jan Louis, Jaco, of nee, jy's nie Jan Louis nie, jy's Marnix. Ek's jammer, maar jou baard lyk baie jammer Marnix, hy moet Ek sal namens Jan Louis praat. Hy het 'n paar goeie idees. Hy sê van ons ander sprekers. Wat sou hy sê van die saak, Marnix? Ja, so wat Jan Louis sou sê. Wat Jan Louis sou sê is, dit is nogal interessant as mense gaan kyk. Ek het nou hier 'n paar keer het dit nou opgekom op die sosiale media en so aan. Ek weet nie hoekom nie, maar dit is nou nogal soos hulle nou in Engels sê, dis nou 'n bietjie van 'n trend, hierdie idees van 'n man met die naam Brian Johnson. Sy lese in die lewe is Don't Die. En hy is bekend daarvoor, hy's 'n multimiljonêr wat 'n Project Blueprint begin het. En die hele poging met Project Blueprint is om nie dood te gaan nie. So hy onderwerp homself aan 'n magdom toetse en mediese toepassings ensovoorts, juis om te poog om die dood vry te spring. So dis 'n opmerking wat 'n mens kan maak, dat dit iets is wat tans in ons leefwêreld bestaan. Dat daar mense is wat aktief hierdie idee propageer om
om jouself te onderwerp aan soveel mediese toetse en ingrype dat jy uiteindelik dink dat jy die dood kan vryspring. En ek dink dit is baie misleidend vir sommige mense, dat hulle dink die dood is bloot ietsie wat jy wat is die woord, farmakologies of met medisyne en so kan jy dit sidestep, as ek nou die Engels weer mag gebruik. So hulle sien glad nie, dis 'n totaal ander wêreldbeskouing en dis die punt waarby ek wil uitkom. Dis 'n beskouing van hierdie wêreld wat die fundamentele probleem totaal en al mis. Die fundamentele probleem natuurlik die sonde. Dis een ding wat Jan Louis sou noem. En dan 'n ander opmerking wat ek net wil maak is die Engelse woord vir genadedood sê ook heelwat. Die Engelse woord is euthanasia en dit kom van die Griekse woord, 'n samevoeging van 2 Griekse woorde wat eintlik sê goed en dood. En dit is 'n baie misleidende term, dit skep die idee dat jy goed kan doodgaan. En dat jy natuurlik goed kan doodgaan omdat jy self besluit het hoe jy wil doodgaan en hoe jy kies om dood te gaan, wat weer eens vir ons die onderliggende wêreldbeskouing openbaar, dat die manier hoe God bepaal ek doodgaan is sleg, maar die manier hoe ek dit bepaal is goed. So dis net inleidende opmerkings wat ek net graag in die gesprek wil gooi, en ek is ek hoor graag wat Jaco ook sê. Jaco, ek sien jy wou eintlik eers gepraat het en toe vat Jan Louis na jou plek, maar dis maar tipies Jan Louis om so iets te doen. Ek is jammer, ek is 'n swak gespreksleier vanmôre. Ek vra my voorwaarde om te spin, maar Jaco, ek gaan nou sy naam begin uitlos want hy gaan dalk nie hou van as ons so ek grap sommer. Luister op ernstige genoot, maar ek dink ek het my enetjie gedruk om na hy begin praat het, maar ek wil 'n bietjie net in fokus op ietsie wat Nick gesê het oor personhood theory, wat nou by die wêreldse beginsels aansluit, en dis 'n groot raakpunt hierdie, want personhood theory in Afrikaans is seker persoonswaardigheid teorie, en agter dit sit, wat maak jou waardevol as 'n mens? Jy weet, so, kom ons dink gewoon aan aborsie. Dieselfde ding sit agter aborsie. Hoekom is 'n kind nie meer hoekom is 'n kind waardeloos in die baarmoeder en kan ons sy lewe sommer net beëindig soos ons wil, want hy het nie waarde nie. So die personhood theory sê, daai klump of cells in die baarmoeder is nie 'n mens nie. So ons kan met hom maak soos ons wil. Nou dieselfde beginsel, en hierdie denke is eintlik wyd, nou is eintlik niks nie onder die son soos die Bybel sê nie. So wat maak jou as 'n mens waardevol? In die wêreldse denke, wanneer jy kan bydra tot society, dan is jy waardevol. En dan het jy personhood. En dan het jy kan met mense praat en jy is nog 'n positiewe bydrae vir die samelewing. Maar sodra jy buite daai raamwerk strek van as jy, en ons kan dit selfs kinders sien, dink aan klein kindertjies ook. Klein kindertjies het nie baie min waarde vandag in die samelewing. Hulle word so behandel ook op 'n manier. Maar mens kan ons altyd net nog een kry, Jaco. Ja. Maar ek bedoel, sodra jy dan nou iemand werd is in die samelewing se oë, wanneer is dit nou? Ek meen, as ek nou rolweg in my gedagtes kan, kom ons sê van 6 of 7 jaar oud tot 50, nou is jy 'n waardevolle persoon, want jy dra baie by, jy kan van ekonomie bydra, jy kan allerlei dinge doen, maar sodra jy buite daai spektrum begin val, dan raak jou personhood grafiek nou 'n bietjie minder. Jy weet, so jy is nie meer waarde nie, so jy moet aangaan. Maar nou sien ons in die Bybel, personhood, ek ken jou van die moederskoot af. Ek ken jou by naam nog voor jy gebore is. So selfs in jou sterwensoomblik, daar waar jy lê, waar die kanker jou vernietig het jy waarde. Jou personhood het nie opgehou toe die kanker jou liggaam so verteer het dat dit net been en vel is wat daar op hy bed lê nie. Dis hoekom die Here ook so groot waarde heg aan die sterwe van die heiliges. Hy sê dit in sy woord. En dis hoekom ons ook dan praat oor verrassing en die waarde wat die Here heg aan die liggaam van die mens. Jou personhood het nie opgehou nie. Ek dink dis 'n belangrike beginsel. Al die so by ou mense kan bykom, as iemand 'n demensie ontwikkel of 'n dementia siekte soos Alzheimer's, dat geliefde sê, ek herken nie meer die mens nie, die mense herken nie meer my nie. Dit is bitter moeilike goeters, maar ons erken as Christene, daar is nog waarde in daardie mens, selfs al is dit uiters moeilik om so 'n persoon
te versorg en op te pas. En dit kan 'n versorging oor jare wees wat liefdeswerk van susters en familie en of medisyne vereis. Ja. Net 'n vinnige aansluiting, met ander woorde, beeld van God. Is dit afhanklik van hoe ek fisies lyk en my brein toestand. Ek dink dit strek baie dieper as dit en dit is waar die beginsel nogal vir my lê. Hoorie Jaco, ons het sommer nou by die volgende tema begin, Bybelse en gereformeerde beginsels en jy het ons pragtig vooruitgeloop. So brei 'n bietjie uit die beeld van God in die mens. Wat maak dit dat 'n mens iemand sal koester op 'n sterfbed eerder as om die ondenkbare te doen aan iemand op 'n sterfbed? Wel, beeld van God is hoe God ons geskaap het na sy beeld. Hy het van sy kwaliteite in ons gesit. Nou ons praat mos van gedeelde kwaliteite met God, maar ook ongedeelde kwaliteite. God is almagtig, oneindig, daai tipe eienskappe alomteenwoordig het ons nie saam met hom nie, maar daar's gedeelde of in Engels dink ek praat hulle van communicable attributes. Ons kan lief hê, ons kan dink, ons kan praat. Ons persoon vind ons in die beeld van God. Dis wat God ons gegee het. Ons personhood is deel van die beeld van God, die vermoë om te voel en te dink, 'n gewete om God te verstaan, om verder kan dink. En agter dit sit baie meer as net my brein. Is miskien 'n bietjie 'n gross illustrasie wat ek wil vertel, maar ek was in die weermag. En eendag toe ek in die weermag was, toe ons onlustig het en toe tref 'n trein iemand wat oor die pad geloop het. En ek gaan nie die baie grafiese detail vertel nie, maar éventueel het die persoon se skedel daar gelê en die brein was uit. Dit het my in daai oomblik net getref. Op daai oomblik toe besef ek, waar is hierdie persoon? Ek bedoel, was die brein die persoon? Waar is hierdie persoon? En dit het my net 'n diep insig gegee. Die persoon is nog steeds die persoon. Die stuk brein wat net 'n stuk vleis is, kan nie die persoon dis nie die persoon nie. Daar's 'n siel. En dis ook diep gesetel in die beeld van God. En soos daar iemand op daai sterfbed lê, vermink deur 'n ongeluk of vermink deur kanker of wat ook al, en die breinfunksies is eers meer volledig daar nie, is personhood en beeld van God nog steeds daar, want dit sit meer in as net in 'n fisiese brein. Dit is die siel ook, die mens, die volledige persoon wat God na sy beeld geskaap het. Ja, ek dink net ook waar die goeters uiters moeilik raak is as jy vir 2 jaar lank iemand moet versorg, wie se hele lyf verskrompeld raak, wat nie eers meer self kan omdraai nie, wat nie meer kan kommunikeer nie, maar jy weet wat nog 'n proneutro deur die mond kry. Dan kom mens, ek dink by Romeine 8 uit wat sê die hele skepping smag na die herskepping. Mens sien daai gebrokenheid. En dan dink ek kom mens juist by die wêreld se vraag, maar kan ons nie hierdie persoon se lyding verkort of verminder nie, maar dit is jy weet dit is die vraag. So nog 'n beginsel wat die skrif baie duidelik na vore bring is die dat ons lewe moet beskerm. God is die God van lewe. Maar niks, het jy hierdie keer, ek weet jy en Louis nou nie meer op speed dial nie, maar die skrif leer ons dat lewe beskerm moet word, sover ons kan natuurlik. Gedagtes rondom dit? Ja, ek dink aan Jesaja 43 as mens nou praat oor iemand wat nou ly en waar is die persoon en is dit nog dieselfde persoon, iemand wat dement is en ek moet so 'n persoon versorg. En die lewe van daardie persoon wat kosbaar is, dan dink ek ook aan Jesaja 43 waar die Here vir Israel sê, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. So die gedagte van naam, wie is hierdie persoon, wat is sy naam, wie is hy? En dan sê die skrif, die Here ken my by my naam, selfs al het ek my naam vergeet, of selfs al lyk ek nie eers meer soos wat ek is as gevolg van die verminking of die ongeluk nie. So waar is ek, wie is ek? Die Here weet, die Here ken my naam, hy weet wie ek as 'n siel is, my karakter en my persoon. So wie ek is, bestaan uiteindelik in Christus. En hy hou dit vas, en hy hou my vas.
En as hy weet wie ek is, dan kan my liggaam maar hier onder op aarde kan vergaan. Maar my naam word geken. En dis 'n ontsaglike groot troos. Nou, die vraag nou oor lewe wat jy nou gevra het, Nick, dit bring ons terug by die besef dat God is die bron van hierdie lewe wat hy gee. Hy is die een wat uiteindelik dit so beskik het dat ek in hierdie oomblik is waar ek is. Of ek nou siek is en of ek nou ly. En dit is 'n geweldige moeilike ding vir geliefdes. Ons familie het dit self ook redelik onlangs beleef, dat 'n geliefde ook siek is en dat 'n mens al hierdie vrae moet vra van pynhantering en hoe moet ons dit alles deurwerk. En mens kom net elke keer terug by die beginsel dat ons moet nou deur al hierdie pyn besin en ons moet langs die bed staan en ons moet antwoorde vind, maar fundamenteel kom jy net elke keer terug hierby. Die God wat lewe gegee het, is die God wat lewe moet neem. En jy kan nie, met daai werklikheid, kan ons nie eintlik, daar's nie eintlik veel meer te sê in daai oomblik nie, as dit. Dit is die fundamentele. So dit gaan weer terug na die basiese, wat die skrif ons leer. In die begin het God. Hy is die skepper. En ons moet dus in hierdie oomblikke leer om te berus in sy soewereiniteit. En dit is ontsaglik moeilik wanneer ek my geliefde sien in pyn. Dit is ontsaglik moeilik. Maar in daai oomblik dink ek openbaar die Here juis weer aan ons sy soewereiniteit. En ons moet probeer om daarby te berus. Ek weet nie of dit die vraag antwoord nie. Hierdie vraag is so gelaai en is so moeilik. Maar miskien help dit iets. Ek wil bylas, maar niks, mens kom by, jy weet, ons het die objektiewe, ons het die gebooie, ons het die woord van God om mee te werk, maar ons kom ook hier veral by die misterie van die godsdiens uit. Die egtheid, die innerlike, die geestelike sy daarvan, dis nou ons siele wat na die Here hinker, te midde van die werklikheid wat hy in sy woord bekend maak en die werklikheid wat voor ons afspeel. Dit is Job wat op die grond neerval en dan aanbid hy die Here te midde van sy lyding. As al die kragte na liggaam en siel, dat ons, soos jy self sê, die soewereiniteit, dit is alles uit die hand van die Here wat ons dit erken. En ek dink dit bring ons ook by, ons as Christene verstaan ek, daar is 'n doel met lyding. Ons weet ons is in 'n gevalle wêreld, soos wat jy gesê het, ons kan nie die dood of siekte sidestep nie, dit is 'n projek wat sal misluk. Maar daar is 'n rede ook met lyding, soms in die persoon self wat ly, soms in die familie rondom die persoon wat ly, dat die Here ook dit gee as 'n wekroep. Keer terug na my toe, soek jou ware hoop, julle wat net die materiële wêreld nagejaag het, hier word jy tot 'n halt geroep. En jy moet die erns van die dood in die gesig staar. Jy wat dit dalk nog vermy het, maar die Here werk altyd, ook deur lyding. Ek wil net nog ietsie daarby haak. Ons moet ook verstaan dat as ons lewe neem wat ons nie toekom nie, selfs in hierdie pad wat ons stap om iemand te probeer verlos van sy lyding waar ek ingryp en sy lewe neem, dan is ek besig om 'n daad te doen wat eintlik 'n goddelike daad is. Dis 'n daad wat God alleen mag doen. So as ek my vergryp in daai lewe neem, dan moet ek verstaan dat ek as mens kan nie daai daad van God, ek kan nie die gevolge van so 'n daad dra nie. Die gevolge van so 'n daad het 'n effek ook op my. Jy moet nooit dink, jy kan net die lewe van iemand neem en jou lewe gaan aangaan soos normaal nie. Dit is gewoon 'n leuen, kan nie wees nie. En jy sien dit met mense wat, ons het net nog gepraat oor abortus ook, mense wat hulle kinders vermoor, wat aborteer. Hulle dink hulle kan aangaan soos normaal. Dis is onmoontlik. Want nou loop jy met die las van hierdie daad wat jy gepleeg het. En omdat ons nie God is nie, en nooit daai daad moes doen nie, kan ek dit nie dra nie. So, ek het hier 'n terrein betree, waar my dade my absoluut verteer.
So dit moet ons ook in gedagte hou dat ons as mense moet verstaan dat ek is nie net mag ek nie die lewe neem nie, maar ek is nie in staat daartoe om die gevolge van hierdie daad te dra op myself en in myself as die Here nie die genade daarvoor gee nie. Kyk, ons praat natuurlik ook hier op die terrein van oorlog waar 'n mens iemand moet vermoor en so en daar moet ek lewe neem. Maar selfs daar, hoe verwerk ek dit? Hoe verwerk ek dit dat ek iemand se lewe geneem het? Ek kan dit nie verwerk as die Here my nie die genade gee om daardie dinge te dra nie. Maar dit gaan nie in die niet verdwyn nie, ek moet dit dra. Dis 'n geweldige las. En dit moet mense in gedagte hou. Hierdie dokters wat genade dood propageer en sê ons gaan jou lyding vergemaklik, ek as dokter gaan jou help. Jy as dokter gaan ly. Jy gaan ly onder hierdie daad waar jy God se gebied begin betree. Jy gaan nie skotvry daarvan afkom nie. Dis onmoontlik. Kan nie gebeur nie. My eie vrou is 'n mediese dokter, sy huisarts, so word nie hiermee so seer gekonfronteer nie. Maar wat sy wel telkens sê as dokter, en dis nou waar mens kan kla oor bedside manner, is jy word gedesensitiseer. Jy word gevoelloos. Jy kry eelte op jou hande soms, want jy sien een stuk lyding na die ander. En dink, ek meen hierso wil ons deernis hê met die wat dit moontlik sou moet bedien. Dit is mense wat uiteindelik heeltemal verstomp en verstok gaan raak in hierdie daad van doodmaak. Dink net aan veeartse, né? Veeartse sal vir jou sê dit is die verskriklikste deel van hulle job om dag na dag honde uit te sit. Wat op 'n heeltemal 'n ander etiese morele orde is, maar dit raak aan hulle. En natuurlik die menslike drama rondom dit ook, maar dit is nou 'n ander gesprek. Jaco, jy het gesê jy het 'n gedagte, maar ek dink ons kom hier so amper by die einde van ons gereformeerde beginsels. Maar skus, ja. Ja, ek wil net iets belangriks sê oor God se soewereiniteit, want dit is die groot ding wat ook hier bepaal en 'n rol speel, en dit is 'n komplekse ding. Dit is same met die beeld van God, wat Marnix ook al reeds gesê het, God wat die reg op lewe het. Ons het nie daai reg nie, is God se soewereiniteit. Hoe hy omstandighede beskik en hoe hy dan die einde van 'n persoon se lewe beskik ook. Hoe elkeen van ons gaan sterf is absoluut in God se hand. Party mense sterf 'n baie stil, vredevolle dood in sy slaap sonder dat hy baie siek word. Ander mense sterf in geweldige lyding. En al twee is die goeie wil van God. En natuurlik is die tweede deel wat ek sê, in lyding is nie die maklike deel om te verwerk nie. Maar waar ek net wil by inkom is, jy weet, ons sit in 'n tegnologiese wêreld waar baie nuwe tegnologie, mediese tegnologie bygekom het wat 'n verskil maak, positiewe verskil maak, maar wat ook die besluit moeiliker maak. Jy weet, in die ou dae toe baie van hierdie goed nie daar was nie, byvoorbeeld voor al die mediese wetenskap oor die geboorteproses daar was, het jy natuurlike geboorte gegee en die oorlewingssyfer was blykbaar so iets soos 2 uit 10 van babas wat gebore is. Vandag is die sukses baie hoër. So daar kan ons God se soewereiniteit insien, maar nou kan ons ook fatalisties daaroor begin dink. En dit is nie wat soewereiniteit beteken nie. So jy kan nou 'n absolute uiterste aan die een kant neem en Gods water oor Gods akker laat loop en dan, jy weet, jy's passief in die deelname van hierdie besluit. Want die gang moet nou sy gang gaan. Jy kan nou verskriklik fatalisties oor die ding. Of jy kan deelneem, want daar kan nou wel positiewe lewe, verbetering en versorging en 'n moontlikheid op lewe wees. En dit is 'n baie moeilike besluit, want ons is deel van daai wysheid. God het ons, die punt wat ek maak, ons is nie uit daai prentjie uit nie. En dit is wat hierdie ding so moeilik maak, maar nou kan jy dit weer te ver dryf en God speel in sy soewereiniteit. Dis wat nou gebeur met genade dood. So ons as Christene sit in hierdie twee spanningsvelde, en ons dink nie fatalisties oor soewereiniteit nie, maar ons neem ook nie God se plek oor nie. Ons soek in wysheid God se raad, God se besluit, en die besluit wat ons in daai oomblik neem, wanneer mense dan sê, jy weet, sit die masjien af of stop hierdie behandeling. Ons is deel van God se soewereiniteit. God is daar. Hy's absoluut daar. En ons vertrou hom om die saak te bestuur. Ja. Ek wil aanhaak daar altyd met die voorsienigheid en die verantwoordelikheid loop natuurlik hand aan hand. Ons het nou die dag in ons Ou Testament 2 Samuel Bybelstudie, Joab is met 'n veldslag doenig en dan word hulle
omsingel en dan roep hy die soldate op om moedig en manhaftig te stry op 2 fronte en hulle bely die wil van die Here sal geskied. En jy weet ook in hierdie geval mens wil moedig en manhaftig ook hierdie lyding trotseer, maar mens vertrou daarin op die Here. Bring ons by 'n volgende opskrif, dokters en pasiënte. Nou, ons moet nie die fout maak om te sê as ons praat van dokters en pasiënte dat die twee in teenstelling met mekaar is nie. 'n Dokter wil die welvaart van die pasiënt so ver moontlik verseker. Maar mens beleef soms ook konflik dat dokters 'n bepaalde uitkyk en uitkoms wil hê en pasiënte moontlik iets anders en soms ook hier met waarvan ons praat is 'n pasiënt ook nie meer by vermoë om te kan kommunikeer of sy eie wil te laat geld nie. En dit bring ons natuurlik by die kwessie van 'n lewende wil, maar ek wil net sommer so vra, wat moet 'n dokter doen? Wie se hand is eers op? Marnix, wat is die werk van 'n dokter voor die aangesig van die Here? Ek wil dit probeer beantwoord aan die hand van iets wat redelik onlangs gebeur het in die gemeente. Daar was 'n gelowige suster in ons gemeente wat in die hospitaal was, ernstig siek, en sy haar gesin of haar familie was ook Christene, en jy kon ook sien in daardie tyd dat hulle regtig in afhanklikheid van die Here geleef het, en hulle was hartseer dat sy siek was, maar hulle het werklik ook berus in die soewereiniteit van die Here. En die seun van die vrou het toe vir my ook gesê daar in die hospitaal, weet jy, hulle is nou so lank besig om haar op antibiotika en op masjiene te sit om haar aan die lewe te hou, maar partykeer moet 'n mens nie net veg om iemand aan die lewe te hou nie, maar partykeer moet 'n mens ook leer om te sterf. Partykeer moet 'n mens ook iemand help om te sterf. En wat hy daarmee bedoel het, was in die Christelike sin, nie om te help en aktief in te gryp en die dood te veroorsaak nie, maar om 'n pasiënt te help om vertrouensvol op God, rustig hierdie lewe uit te gaan. Dit het niks te maak met genade dood nie. Wat hy gewoon bedoel het is, dat ons, net soos wat ons in ons lewe behoort aan die Here, behoort ons in ons sterwe aan die Here. En daardie momente waar ek deur die doodskade weer gaan, en daardie oomblikke waar ek my laaste asem uitblaas, is dit partykeer nodig dat iemand my nie aan die lewe moet hou nie, maar iemand moet my help sterf. Nou, ek is nie 'n dokter nie, en ek dink dokters het 'n geweldige moeilike taak, 'n besondere taak en 'n roeping van die Here ontvang om die lewe te bewaar, en dis besonder. So dit gaan sekerlik, dit gaan teen hulle grein in, as iemand sterf, want hulle hele doel waarom hulle daar is om die lewe te bewaar. Maar die Christen moet, dink ek, tog ook hier beide realiteite vashou, en die Christen dokter moet ook beide realiteite vashou, dat ek as instrument bewaar die lewe, maar ek berus ook daarby dat die Here die lewe mag neem, en ek wil nie dit probeer keer wanneer dit op so 'n punt gekom het dat ek sien, dit is buite my hand. Dan moet ons eerder so 'n persoon begelei met die evangelie en die troos van Christus om rustig te sterf. Veral met Christen dokters moet ons besef, wel alle dokters wat met so iets gekonfronteer word, is hulle met 'n pasiënt en 'n familie beraad. Ja. En advies gee. Ja. En dit is, daarvoor kort jy genade van die Here, om met wysheid en met deernis, maar tog ook met die erns van hierdie, ons kan nie verder ingryp nie. Jy weet, soos die skrif sê, kry jou sake in orde, laat jou geliefdes kom, en neem op 'n waardige manier afskeid, en beveel jou siel in die hande van die Here. Jaco, ja. Ja, terwyl jy so praat, dink ek nou ook aan die situasie met abortus, en julle sal seker die verhaal onthou, en ek ken die persoon nogal persoonlik, hy was saam met my in die vorige kerk, daai dokter wat die pasiënt wat abortus wou doen, gaan adviseer het om nie abortus te doen nie, en daai hele saak wat later in die media uitgespeel het, baie van julle sal seker die saak onthou.
En ek dink daar gaan seker 'n tyd kom, want in my persoonlike opinie is hierdie genadedood kwessie maar soos abortus. Dit gaan sy pad stap, maar dit gaan éventueel gewettig word en dan gaan wetgewing kom daaroor. En Christendokters gaan gekonfronteer word met 'n persoon wat sê spuit my in, nê? Of doen iets met my. En jy gaan weier en jy gaan jou werk op die lyn plaas. Net soos daai dokter. Net soos wat ons huweliksamptenare is en deur die staat weier om seksuele persoon te trou. So ja, ons gaan definitief 'n nuwe fase in en ons gaan uitgedaag word en hierdie is dis iets wat ons baie diep sal moet nadink. Net verder laaste opmerking oor dokters en pasiënte. So ja, ek dink dis al reeds gesê, maar 'n Christendokter is nie geroep om die dood ten alle koste uit te stel, maar ook nooit om die dood doelbewus te veroorsaak. En dit moet ons die benadering wat ons moet volg, of so 'n persoon moet volg. Hy's geroep om die lewe as God se gawe te beskerm, siekte te behandel en dan ook waar sinvolle behandeling is en lyding te verlig te bedien. En 'n sterwende persoon met liefde te versorg en wanneer die dood dan onvermydelik raak, die persoon toe te laat om natuurlik te sterf sonder om nuttelose buitensporige mediese ingrypings te doen, nê. Maar ja, hierdie gaan 'n uitdagende ding word in die toekoms as dit wetgewing word. Maar dit is 'n teenswoordige werklikheid ook. So ons luisteraars vraag het kom van 'n regsgeleerde self af wat juist vra oor 'n lewende wil. En ek het dan 'n voorbeeld so, dit is uit Ignas Kleinsmith op RSG se boek Wat sê die prokureur? So dit is in die openbare domein, die boek is al redelik lank uit, so jy behoort om by jou tweedehandse boekwinkels te kan optel. Maar ek wil aanhaal wat 'n voorbeeld hieruit is en ek dink ons as gereformeerdes behoort te kan instem hiermee, maar in kort wil dit voordat jy die vermoë ontneem word om vir jouself te kan spreek wanneer jy in so 'n situasie kom, jou wil bekend maak. Ek wil in hierdie situasie hê dat u wat mediese is en u wat my familie is, soos volg moet optree. So Kleinsmith se forum sê, indien die tyd sal aanbreek dat ek nie langer in staat sal wees om besluite met betrekking tot my eie toekoms te neem nie, en in my fisiese en of verstandelike toestand so agteruit gegaan het dat daar geen redelike vooruitsig van my herstel daarvan is nie, en dit verwag word om vir my ernstige ellende te veroorsaak of om my onbevoeg te maak om redelik te kan voortbestaan, versoek ek dat, eerstens, ek toegelaat moet word om te sterf. Ek versoek verder dat geen stelsel wat, as dit nie gebruik word nie, my dood tot gevolg sal hê, gebruik moet word om my aan die lewe te hou nie. So in kort, die masjiene moet afgeskakel word. En tweedens, ek enige hoeveelheid verdowingsmiddels wat ek benodig om my vry van pyn en ellende hou, moet ontvang, al word my dood hierdeur verraas. En dan is daar die vrystelling, dit is my uitdruklike begeerte dat my dokters en familielede wat voldoen aan my voorafgaande versoeke vrygestel en onthef sal word van enige aanspreeklikheid wat ook al mag ontstaan vooruitspruitend uit hulle gebruik van of versuim om van 'n sisteem gebruik te maak of hulle besluit om gebruik van enige sisteem te staak. Dit is 'n voorbeeld van 'n lewende wil. Broers, het julle gedagtes daaroor? Ja, maar niks. Ek dink die probleem van 'n lewende testament ontstaan in ons tyd omdat ons tegnologie so gevorderd geraak het en so goed geraak het dat ons mense werklik teen wil en dank aan die lewe kan hou, baie kunsmatig aan die lewe kan hou. Daar's feitelik eintlik niemand meer oor nie, maar die masjiene loop en so aan. En dit sluit aan by wat ek aan die begin genoem het, die huidige wêreldbeskouing en die huidige idees wat rondloop is baie sterk hierdie idee van don't die, moenie doodgaan nie. Want die materialistiese en humanistiese wêreldbeskouing sê vir ons dat die dood is die ergste wat kan gebeur. As jy die dood kan oorkom, dan is dit verby. Terwyl die Bybelse wêreldbeskouing is nee, die oordeel van God is die ergste wat ons kan oorkom. Die dood is nie die ergste nie. Waarmee ons moet rekening hou, is nie net die dood nie, maar wat gebeur na die dood? Wat gebeur wanneer ek voor die regterstoel van God staan? En ek dink daai inherente besef van voor God se regterstoel staan, is in elke mens. En dit is hoekom Hebreërs ook sê dat die duiwel hou die mensdom gevange
met die vrees van die dood, want ons weet, ons kan nie die dood vryspring nie, en nog minder die oordeel deur God. En nou probeer ons mense so lank as moontlik aan die lewe hou. En in die lig van hierdie hele wêreldbeskouing is Christene nou voor 'n nuwe uitdaging, en dit is, luister, ek wil as die tyd soos God bepaal het, daarvoor gekom het, dan wil ek sterf. Laat my sterf. Laat my gaan. Laat ek huis toe gaan. Moenie my hier hou nie. En dit is 'n probleem wat die mediese wetenskap nou uiteindelik veroorsaak, omdat die mediese wetenskap juist ten koste van alles juist die lewe probeer bou. So ek dink, mense moet hieroor baie mooi besin, maar ek dink tog daar's 'n plek vir 'n lewende testament in die lig van wat ek nou net genoem het. Dat 'n gelowige sê, ek probeer nou alles in plek stel om vir mense te sê, as ek moet sterf, laat my sterf. En dit is snaaks dat 'n mens so iets moet sê. Dit is snaaks dat ons by daai punt gekom het. Maar ek dink dit is miskien nodig deesdae. Want anders verleng dit die lyding nie noodwendig van my nie, maar van my geliefdes, wat moet sien hoe iemand aanhou ingryp en aanhou pype en masjiene en dinge gebruik, terwyl laat my sterf. Ja, Jakob, voordat ek by jou uitkom, ek dink die ding is ook, die lewende testament is 'n regsdokument. Want daar is regsaanspreeklikheid by 'n dokter, wat nie alles doen om lewe te beskerm en middele toedien nie, en as jy die pyn met byvoorbeeld morfine verlig, dan veroorsaak dit ander organe wat nie, so jy weet, daar's 'n give and take in alles, en daar kan gedagvaar word, as hulle nie alles in hulle vermoë doen nie. So, jy weet, die dokters is ook, as mense alles op 'n stel treinspore waarop hulle is, en hierdie regsdokument is ook iets wat gewigtig en duidelik in 'n rigting bepaal en sê, maar hier is dit vir wat dit werd is, want ons altyd nog 'n gesprek met familie en met medici rondom dit, maar ek dink daarin dit is 'n nuttige dokument. Jaco, ja. Ja, net ter inleiding, en toe die onderwerp opkom, het ek nogal gewonder oor die konsep van 'n lewende testament. Jy weet, is dit regtig nodig? Hoekom sal 'n Christen so iets wil in sy skryf? Jy weet, dit is 'n as ek sê, redelike nuwe ding. Jy het gesê daai boek is al ruk uit, maar as ek sê nie, dan is dit nou nie in die laaste paar dekades. Dit is nie iets wat altyd daar was nie. En ek dink die wêreld was nogal redelik ingestel, Christelik Judea-Christian ingestel in die verlede, jy weet, paar eeue terug. So, dit was dalk nie so 'n groot kwessie nie, maar daar's baie omstandighede wat ek dink die ding begin dryf nou. Want die teenoorgestelde is ook waar. Jy weet, dis jy's die enigste persoon wat oor is, en dit is nie meer so snaaks deesdae om 'n alleen oorlewende persoon te wees sonder 'n familie nie. En nou beland jy in so 'n situasie, en nou hou mense matig jou lewe aan die lewe op 'n ongesonde manier teen jou Christelike beginsels. So ek gee jou die geleentheid om voor die tyd te sê, van die Bybelse oogpunt, so moet my lewe hanteer word, sou ek alleen oorbly, en ek het nie 'n vrou of kinders wat Christene is, wat 'n besluit wil my kan neem, bijvoorbeeld nie. Maar die teenoorgestelde is ook waar, wat nogal vir my interessant is, wat in my kop opgekom is, ons weet nie hoe die wetgewing gaan loop in die toekoms nie, maar as iemand in sy lewende wil kan sê, maar om op 'n onchristelike manier of 'n onetiese Bybelse manier sy lewe te wil weer doodmaak, die ander uiterste, gaan dit ook nou weer dokters in 'n moeilike posisie sit, van nou moet jy sy testament uitvoer, jy weet. Ja. So, dit is ook, daarom dink ek, dit is vir duidelikheid, as die Christen baie duidelik, dis ook 'n getuienis, dink mooi daaroor, nê? Almal gaan hierdie ding lees. Jy kan jou lewende testament 'n getuienis maak, van God se siening oor die skepping en oor die lewe. Jy kan 'n hele goeie paragraaf hê, so inleiding sit, waar jy jou keuse uitspreek. So, ek wil my gesin aan Heidelberg Katekisme Sondag 1 herinner. Ja. En hulle moet dit lees. Hulle gaan dit 10 teen 1 lees in die prokureurskantoor, en dit hang ook op waar die saak draai. Jy kan selfs in die hof draai en gaan die regter in die hof lees, jy weet, op die prokureur. So, dis 'n ideale geleentheid om net duidelik te stel, en is 'n skrif wat die skrif sê oor lewe, en dan jou besluit te gee. So, ek sien in daai lig baie goeie voordele vir dit. Jy weet, natuurlik dan dat dit reg verwoord word. Dit is belangrik. Ja, ek dink jy lig 'n baie duidelike ding in. Ek dink Ignaz Kleinsmith se advies is geskryf voordat
Want dit is nou eintlik ook 'n perspektief episode waarmee ons besig is, want daar staan hofsaake aan die gang waar dit die staat is wat 'n aansoek om sogenaamde genadedood te wettig. So net soos wat 'n lewende testament vir die gelowige kan aangewend word, ek wil toegelaat word dat ek sterf, kan dit ook wees ek wil doodgemaak word. En dit plaas, soos hy sê, Jaco, dwang op medici wat nie noodwendig enigsins dit wil, daardie bloed nie op hulle hande wil hê nie. Bring ons by ons laaste opsie, finale keuses, is waarop ons uitloof. Ek het 3 dinge gestel om 'n geliefde te versorg, te laat sterf of te vermoor. Dis waarby ons as Christene uitkom. Mens kan dink aan koning Dawid wat op sy ou dag beskryf word hoe die jong meisie in sy bed was om hom warm te hou. Ons weet daar's soveel deernis wat kinders betoon aan ouers, die 5de gebod langs 'n sterwensbed, versorg word, doeke wat geruil word, vog op longe wat uitgesuig word, hande wat vasgehou word, pyn wat verduur word, gille, maar versorging te midde daarvan, engele in die vorm van mense wat 'n sterwende bedien. Daar is om iemand te laat sterf. Dis waaroor ons praat, dit is die staking van ingrypende mediese goeders. Ek dink vir my, as ek 'n rule of thumb, 'n spreek kan gee wat my adviese baie keer lei, is hierdie mediese ingryping, veral aan so 'n terminaal siek mens, iets wat gesondheid gaan bewerk, of is dit iets wat lyding gaan verleng? Jy weet, as iemand reeds in die intensief is of komatoos is en hulle sê, o nee, jette, hierso kort nou 'n darmoperasie, en jy weet, hulle kan die operasie suksesvol uitvoer, hulle kan hulle doelwitte bereik, maar die persoon gaan nog steeds nie uit die intensief uitkom in sy dag des lewens nie. Wat was dan die doel van daardie operasie? En dan begin mense ook kleinlik dink, en is dit net om die chirurg of die narkotiseer se pors af te betaal? Ek stel dit baie kras, maar daar is 'n punt waar jy sê, ons kort nie nog mediese ingryping nie, ons kort eerder om iemand gemaklik te maak en pynmedikasie te gee en hulle met geliefdes te laat omring, miskien na hospis toe te vat. En die laaste opsie stel ek absoluut op die tande, dis om iemand te vermoor. Ek het nou die dag gepraat, Jaco dit op ons groepie aangestuur van een van dies wat sogenaamde genade dood voorstaan gee, en hy sê jy bedien 'n middel om iemand te laat sterf. Dis maar om gif te gee. En ook maar om dit kras te stel, dis moord. As jy weet, sal jy 'n kussing op iemand se kop sit, sal jy hulle skiet, of sal jy eerder wil, jy weet, Marnix het vir ons die implikasies van moord duidelik uitgewys. Of sal jy in liefdevolle deernis met iemand die pad eerder wil stap, wat ek dink ons as Christene wil doen, selfs deur die dal van doodskaduwee. Ons sê dit nie ligtelik nie, weer eens, dit is iets wat ons almal raak, maar skus Jaco, jy het nog 'n gedagte? Ja, iets wat my opgekom het oor hierdie finale keuse. Kyk, hierdie keuses het ons nou al reeds met mekaar gesê, en ons praat nou 'n bietjie meer weer oor die keuse in daai oomblik wat jy die besluit moet neem, doen ons sekere behandeling of nie. En dit is nou maar deel van die lewenswil, want dit word baie keer in die lewenswil gesit. Maar ons as Christene moet ook verstaan, ons, soos ek reeds gesê het, dit is 'n komplekse verhouding tussen God se soewereiniteit en ons keuse in daai oomblik. Maar ek wil Christene bemoedig. Ons leef onder die genade van God en ons maak keuses. En soms is daai keuses selfs 'n fout. Maar God gaan ons nie afskryf nie. So moenie daai gewig van die fout, dink ek, op jou dra nie, afhangende van wat jou gesindheid is. As ek praat van die fout, dan bedoel ek, as jy nou 'n verkeerde
siening oor die beeld van God het en jy gaan uit om lewe te beëindig, dan moet jy die oordeel, die verantwoordelikheid vat. Maar wanneer ons in regtige regte, wanneer ons God se wil nastreef, en die Here weet dis nie maklik om te dink soos hy dink nie. Ons is veronderstel om te dink soos hy dink. Ons kan nie God wees nie. So ons gaan soms groot keuses in daai oomblik moet maak, né? Maar wanneer ons in nederigheid voor God staan en aanbidding voor hom staan, Here, hierdie is 'n baie moeilike keuse. Ons weet nie watter kant toe nie, maar ons gaan die kant toe. En kom ons veronderstel, dis nie die 100% keuse gewees nie. Jy as 'n Christen is vry. Jou God verstaan. Want dit gaan oor jou aanbidding van daai God, nie jou rebelse houding teenoor hom nie. En as ons wandel met ons God, en as ons nederig wandel met ons God, en ons selfs foute, wees vry. Jou God is nie jou vyand nie. Hy is jou Vader, en hy verstaan jou menslike, hy behandel ons, die Psalm sê, hy behandel ons stoffelik. So in daai moeilike oomblik, want daar's baie mense wat daai keuse maak, en in daai tyd vroeg, is dit reg. En jou God handel jou soos 'n stoffelike mens, nie soos God nie. En jy gaan nie geoordeel word nie. Jy gaan in sy genade staan. Jy gaan vry staan. Maar dan is dit baie belangrik dat ons met hierdie God van ons in nederigheid wandel, dat ons nie God is nie en ons weet wie hy is en ons hom so behandel en ons hom so aanbid en hom so vertrou in daai oomblik. Ja. En ek dink saam met dit ook deernis hê vir die wat die besluite maak. Ek onthou as 'n kind was ek so met die afsterwe van een van my grootouers so kwaad vir my eie ouers toe hulle by die punt gekom het, maar nou moet ons morfine toedien. Want my verstaan was, maar nou maak jy hulle dood. Eerder as om pyn te verlig. So daar's ons rondom dit ook, moet ons ook deernis hê vir medisyne, vir teaterstaf, vir familielede wat besluite moet uitoefen. Maar ons gaan net nou mooi saamvat. Marings, het jy miskien 'n gedagte oor die verskil tussen iemand te laat sterf en dood te maak? Ek weet nie of dit is die kol waarop jy wil inkom nie. So dit is 'n geweldige belangrike onderskeid om te tref. As jy iemand aktief vermoor of oorlaat om laat die Here die lewe neem soos wat hy dit natuurlik daarvoor bepaal het. Nou, hierdie is baie kompleks natuurlik, want as jy iemand laat sterf, nie aktief vermoor nie, maar jy laat hom sterf, dan kan dit beteken dat jy hom nie op lewens wat is life support in Afrikaans? Ja, op lewensondersteunende medisyne, So op lewensondersteunende middele sit nie. Dit is wat dit kan beteken. Om hom te laat sterf beteken ons gaan nie aktief hierdie dinge toedien nie, maar dit kan ook beteken dat jy die masjiene afsit. Om die masjiene af te sit kan ook beteken dat jy hom laat sterf. Maar dis 'n aktiewe optrede, nee, ek sit die masjien af. So dan mag dit dalk vir iemand voel, maar nou vermoor ek hom, want ek het die masjien afgesit. So ek dink dis belangrik, hier's onderskeide om te tref en hier's dinge om mooi uit te klaar. Wanneer ek iemand laat sterf, dan mag dit beteken dat ek dalk die masjiene moet afsit. Dit is deel van hierdie hele proses en dis hoekom dit waardevol is wat Jaco ook nou gesê het. En daardie keuses wat ons maak, is dit 'n nederige afhanklikheid van die Here dat ons nie nou wil moord pleeg nie, maar ons wil hom laat sterf. So daai is 'n belangrike onderskeid. En dan wat hiermee saamgaan is die Christen se beskouing van die dood, dat ons as geliefdes wat rondom die bed staan en hierdie besluite moet maak, moet in afhanklikheid van die Here ook nie optree uit 'n vrees vir die dood nie. Maar omdat ons as Christene in Christus ook die bevryding van die dood het, mag ons met 'n ander beskouing ook hierdie keuses maak. En dan dink 'n mens natuurlik aan Filippense 1, waar Paulus sê, as my liggaam bly leef, beteken dit dat ek nog verder vrugbaar sal kan werk. Ek weet werklik nie wat om te kies nie, ek is in 'n tweestryd gewikkel. Aan die een kant verlang ek om heen te gaan en saam met Christus te wees, dis immers verreweg die beste. Aan die ander kant is dit terwille van julle noodsaakliker dat ek liggaamlik hier bly. En miskien is dit vir meeste Christene juis die tweestryd waarmee hy sit as hy self die een is wat siek is. Maar hierdie kan ons dalk ook help om hierdie finale keuses te maak. Is dit so dat ek nog moontlik sal kan herstel en liggaamlik hier leef vir Christus?
Of is alle menslike hoop van herstel weg? Is dit nie daar nie? Is ek terminaal siek en ek is nie meer bewus van my omstandighede nie, ek kan nie eers meer bid nie. In so 'n omstandigheid wil ek hê dat iemand nou allerhande masjiene koppel en so om my in die lewe te hou, sekerlik nie. En in daai geval laat ek sterf, want om by Christus te wees is verreweg die beste. Hier is menslik gesproke geen hoop meer dat ek hier op aarde kan diensbaar wees vir die Here nie. So die finale keuses rus hierop, dink ek, is 'n tref mooie onderskeid tussen moord en laatsterf aan die een kant, en aan die ander kant, die keuses wat ons maak, is nie keuses wat ons maak uit vrees vir die dood nie, want in Christus is dit wins. En dit bring ook 'n bepaalde bevryding om hierdie finale keuses te kan maak. Maar ek wil ook aan of begin saamvat om af te sluit. Mense hoor ook natuurlik van mense wat na 'n lang tyd in die intensief weer uitkom. En waar dit mense soms gedink het hierdie is op pad reguit graf toe, wat die medici regtig binne hulle vermoëns en deur die genade van die Here herstel bewerk. En dis ook kosbaar. So ons moet ook nie in die gesprek net dink die dood, soms is daar herstel. Maar ons is ook op hierdie terrein, en dis die medici, dis predikante, dit is die etici en die filosofe. Ons is hier ook op die terrein van die onbekende, die verborge raadsplan van die Here, wat ons nie weet nie, en daarom moet ons bid om wysheid. Ja. En ek dink Jaco het dit ook baie mooi uitgelig, is ons kan foute maak. Ons het nie altyd volmaakte optredes nie, maar dat ons kennis inwin en soek om wys op te tree, om die Here te eer en die mens lief te hê in die situasie waar dit hier is, en so na uitkomste soek, wetend dat daar 'n ewige hoop is in ons Here Jesus Christus. Met hierdie episode dink ek is ook baie belangrik, en ek wil daarmee regtig afsluit, is praat met jou, moet nie hierdie episode vat en op grond daarvan 'n finale besluit maak nie, maar praat met jou eie geliefdes rondom jou, boeties en sissies, ooms en tannies, praat met mekaar, praat met jou predikant, praat met die medici, in 'n persoonlike omstandighede, want wat ons hier doen is ons praat in beginsel, nie noodwendig in praktyk nie, en elke stuk praktyk is anders. Daar is nie 'n one size fits all nie, maar die breë beginsels behoort, ek dink, gesprekke met mekaar onder gelowiges en met dokters hopelik te kan lei. En ek dink vir al ons luisteraars, mag die troos van die Here Jesus Christus julle ook vashou, en mag julle moedig optree onder benarde omstandighede, en van God se genade bewus wees, juis ook by 'n sterwensbed, dat hy, soos Jesaja 40 sê, hy dra die lammers teen sy bors, dat julle ook juis dan sal ervaar dat die Here 'n herder is, te midde van die ellende in hierdie wêreld. Dis immers hoekom hy sy seun gestuur het om die verlossing te bewerk. Die dood is nie die verlossing nie. Christus is die verlosser, en as hy ons besit in ons hom, dan het ons geen vrees vir die dood, hoe verskriklik daar die laaste vyand nog steeds mag wees. En dit is nou waar ek as dominee amen sê. Maar niks, Jaco, baie dankie vir julle wysheid en saampraat, en ja, ons sien dan weer vir volgende keer. Cheers almal, mooi dag. Totsiens.